Alles roep tot God. Galasiërs 4 verse 6 en 7 sê: En omdat julle sy kinders is, het God die Gees van sy Seun uitgestuur tot in ons harte, die Gees wat roep: Abba, Vader. Jy is dus nie meer slaaf nie, maar seun. En as jy seun is, is jy ook erfgenaam deur God. Paulus sê die Heilige Gees bid in ons harte. Hy tree vir ons in by die Vader met onuitspreeklike sugtinge, 'n konstante stroom van gebed. Hy roep in ons: Abba, Vader. Die Gees leer ons om te bid, wek ons op om te bid, lei ons deur ons gebed. Hy wek die kerk van Jesus op om in te tree vir die wêreld, 'n simfonie van gebed. Ja, die Heilige Gees is die outeur en voorganger van gebed. In daardie sin is gebed iets wat God in ons doen. Wanneer ons bid, bid ons bloot met die Gees mee, in reaksie op die Gees, dat God se wil sal geskied. Meer nog, die Skrif sê die hele skepping bid. Alles loof en prys die Skepper, alles roep tot God. Alles, behalwe die sondige mens wat weier om God te erken. Kom ons bid saam. Heilige Gees, leer my en lei my om te bid dat die Vader se wil sal geskied in my lewe, in my gesin en gemeenskap, in my kerk, my land en die wêreld. Amen. Die Here seën jou.